Ek is Lara Swanepoel in Hoërskool Montana en ek lees Hakuna Matata, 'n uittreksel uit Huisgenoot van 8 Augustus 2024. Cindy is 29 jaar oud. Stokoud, sou jy kon sê. 'n Ou vrou, blind en sieklik. Sy word net 2 keer per jaar gebad. Een keer voor winter en een keer daarna. Die gepamperlang geniet sy ook. Ook maar tipies vrou. Maar foei tog, sy het kanker. Haar dae is getel. In November word sy 30 en dis oud vir haar spesie. As sy die dag doodgaan, gaan almal op die plaas saam begrafnis hou. Want liefde ken sy al haar hele lewe lank. Sy is vernoem na die beeldskone supermodel Cindy Crawford. Maar tradisioneel mooi is sy nou nie juis nie. Cindy is 'n Bobbejaan. Skus, nie 'n Bobbejaan nie. Sy is Ruben Lamberg se suster. Dis wat hy sê. En dis hoe hy voel. My vroegste herinneringe en foto's is van my met Cindy, sê hy. Ek het groot geword met Cindy. Ruben is 'n jong man, op 25, aantreklik en sterk. Maar sy pad met Cindy stem hom filosofies. Want dit wys die einde kom haal ons almal tog maar eendag. Dis die circle of life, sê hy. Môre beloof nie dat enige van ons hier sal wees nie. Intussen is daar niks soos Instagram vir 'n viering van die lewe nie. Maak 'n video, sit dit aanlyn en voilà! Die apie op die stokkie voor jou ma se agterdeur, volksbesit. So bekend, 'n oorseese span mense moet al die pad uit Engeland jou help om jou sosiale media te bestuur.